Hallo julle almal. Dis awesome om vir julle te sien. Kom ons gee gou kans dat die mense net inkom. Ons gee gou so 'n oombliekie nog. Dit lyk of almal daarom nou bykom. Dis regtig awesome om julle te sien. Altyd 'n voorreg. Woensdaande is special. Dis regtig baie special. Veral na die week. Jessie, ek weet nie of hoe dit by julle gaan nie, maar hierdie was 'n week en half so ver. Dit was regtig 'n rowwe tyd, maar ons papa is die koning en gelukkig beskerm die Here ons in alles. En deur alles, ek sal vanaand so kortliks gou met julle deel wat alles aan die gang was of is en hoe groot die Here is en hoe hy altyd deurkom. So dis altyd so amazing. Dis 'n geleentheid wanneer ons deur moeilike tye gaan, is dit eintlik net 'n geleentheid om die Here se naam groot te maak. En is dit eintlik net 'n getuienis wat wag om in woorde omgesit te word. Want ons weet wat die uiteinde is van alles wat die Here toelaat in ons lewens. En dis alles tot sy eer. En dis so amazing die Here is. En dat hy ook kan opgewonde raak baie keer oor die dinge wat deur hy gaan. Dis moeilik as jy in die omstandighede is op daai oomblik. Dis moeilik om deur baie goeders te gaan. Maar as jy ou daardeur is, dan het jy hierdie getuienis en soos wat ons gesê het, ek kan aand na aand na aand vir julle woord bring en ag dit gaan waarde hê, maar die oomblik wat iemand 'n getuienis deel, dan kom daar verandering, want dis real. En dis altyd vir my so mooi van 'n getuienis. Dis nie altyd lekker om deur die storm en deur die water te gaan nie, maar as ons deur is om die getuienis te hê, dit is van onskatbare waarde. En dis iets wat ons karakter stig en is iets wat ons wat ons karakter gee, wil ek amper sê, en dit gee ons 'n Christ likeness, want soos wat ons deur die storm gaan, verander die Here ons om meer soos hy te wees. Soos ons daaroor dink, wat 'n absolute voorreg. Dis regtig so 'n groot voorreg. Ons gaan soos ouer gewoonte gou-gou 'n liedjie luister, gebruik hierdie tyd om regtig by die Here te sit, af te sonder, kom ons sluit die week af, kom ons sluit die dinge af, kom regtig net op 'n punt wat ons kan sê, Here, ek wil stil word voor u, dat u met my kan praat. So kom ons luister lekker saam, dis 'n awesome liedjie. Kom ons luister saam, kom ons gee die Here geleentheid om tot ons harte te spreek, en dan ja, as ons klaar is, dan bid ons en dan begin ons almal saam. Your love, I know I'm never torn apart. You crashed into my darkness and my doubt. I will always have a reason to cry out. Father, I thank you for this glorious rescue, this moment of breakthrough. Father, I thank you. Father, I thank you, 'cause your promise remains true. There's nothing you can't do. Father, I thank you. I'm brought into your family unashamed. I'm safe forever, held by your embrace. My past is never held over my head. You see me through the blood that Jesus shed. Father, I thank you for this glorious rescue, this moment of breakthrough. Father, I thank you. Father, I thank you. 'Cause your promise remains true. There's nothing you can do. Father, I thank you. From my broken state, healed to eternal grace, and you call me yours. You made a way for me.
So, Jesse, wat a amazing, excuse, daar gaat hy sommer weer. Lyk my die liekie ou van homself ook, hy speel homself sommer gou-gou weer. Maar wat a awesome liekie, wat a amazing, amazing liekie. Yes, ek het, het was nogal, het was a rowwe tyd hierdie laaste rukkie, ek moet sê, ons was deur baie, en excuse so laas woensdag, wat ons dit nou nie, wat ons nou nie kon sel hou nie, Die goed was rarig, baie deur mekaar, met Patsy wat siek geraak het, maar ek wil regtig sê, baie dankie vir elkeen van julle wat saam gebid het, en vir julle harte vir ons as gesin ook, en vir julle liefde en omgee. Dit gaan baie goed met Patsy. Ek moet sê, sy voel 1000 keer beter, hulle het vandag die monitor en die goeders afgehaal, en dan stuur hulle na die data Frankryk toe, en dan sal hulle nou van daar af die finale goed sê, maar ek weet, dankie Here, dit het nie my geld gemors nie, maar ons het die mediese fondse geld gemors, want ek weet die Here het haar reeds genees, en ek weet die Here is reeds in haar en om haar en by haar, en dis die amazing God wat ons het, dit was my, ek gaan nie vir julle jok nie, dit was my moeilik, en want dis moeilik, ek is ver, ek sit in Leidenburg, nou gebeur daar iets, en dis 300 kilometer, en dit is nogal, dit was my moeilik, maar weet julle hoe awesome is die Here, dat hy my veilig by die huis aangebring het, ek wil amper nie eers hierdie ding vir julle vertel nie, maar dit is ook goed om te weet, ons allemaal bly mens, ek het gery huis toe, ek het regtig gery, en op 'n stadium wil my bakkie nie lekker ry nie, en ek verstaan nie, want die bakkie voel oor krag, dis net so in 'n oomblik, dis asof ek nie kan ry nie, en weet julle, toe ek om 'n draai kom, toe sit daar Speed Cops, en toes ek op hy oomblik, flex van 150, is ek 120, en hulle het my nie geskryf nie, en ek is voorbij, nou, kyk, dit is een getuienis, maar is ook verkeerd van my, om vinniger te ry, want die landswette sê een ding, en ek en jy moet het gehoorsam, maar die Here se genade is ons genoeg, en ek weet uit my hart raak gesien, in my absolute desperaatheid om by die huis te kom, maar ja, die genade van die Here gaan het goed met Patsy, ons het van die begin af, toe ek rij, toe weet ek, hier is een geestelike aanslag. Dit is, dat is rechtig, dit is een aanslag, die kampe begin weer, wat waar ons bitter opgewonde is, en hier is absolute geestelike ding. En weet julle, van daar af, na ek wat vrijdag siek word, maar verskrikkelijk siek raak, en nie weet wat kant toe nie, en waar daar klomp goed gesê is, ek gaan nie eers dit oorsit nie, want ek vat het nie. Maar wat alles fout is nou met my, en dat ek 'n operasie moet kry, en maandag moes ek terug gaan weer vir bloedtoetse, en daar is net nog meer goed gesê, en ek reject het, ek aanvaar het nie, ek gaan nie saamstem met dit nie, dat ek beter na myself kan kyk, is so, en ek is besig met dit, dier die genade van die Here, en dis awesome, maar dis absoluut net een geestelike aanslag, en ek weet nie of julle wat op is vanavond nie, ek wil nou sê ek weet nie, maar eindelijk weet ek, dat elke een van ons wat vanavond die is, kan ons koppe skud en sê, hier is een baie tawe tyd. Die aanslag is tot die mag 1000. Liewe ouwers, dit was langklaas in my lewe, wat ek met medegelowiges, kinders van die Here gesels, en allemaal praat in dieselfde mondheid, en sê hulle weet nie wat gaan aan nie, maar het is rof. Maar weet julle wat is amazing, soos wat ons in die begin gesê het, is in die eerste plek net weer een geleentheid om te getuig van hoe groot ons God is. En in die tweede plek, onthou,
die vader is nie alomteenwoordig nie, so hy kan nie sy tyd mors nie. So as hy so aanval, moet jy in die eerste plek weet, daar's waarde in jou, want hy kan nie sy tyd mors om jou aan te val nie, want dan gaan iemand anders opstaan of hy gaan iets anders verloor in die eerste plek. En in die tweede plek moet jy besef ook, dat daar waarde in jou is, dat daar die mooiste mooi in en om en deur jou is, en dat die Here 'n roeping en 'n plan het vir al hierdie wat gebeur, en dat ons kan leer, dit is nie altyd maklik nie, maar dat ons kan leer deur dit, en ook kan groei in die proses. En hoe awesome is dit? Hoe awesome is dit? Die Here laat altyd alles ten goede meewerk, en dis wat altyd vir my so mooi is van die hele ding. Maar dit is nou nie waar vanaand se woord eers gaan nie, daai was sommer vir free. Die Here het regtig op my hart gelê, en ek weet iets van ons, soos wat ons nou gebid het, ons begin worship het nou ook, het ek rarig eindelijk emotioneel geraak oor die teenwoordigheid van die Here, die tastbaarheid van sy teenwoordigheid. Maar groter as dit, want ek besef in die woord, hoe soveel van ons sukkel op die oomblik. Maar ek wil regtig sê, die Here geef ons vanavond een optie om te sê, gaan ons of gaan ons nie, gaan ons die moed hee om te doen, ek gaan nou vir julle sê waar die woord gaan, of gaan ons dit nie doen nie. En die Here wil regtig sê vanavond, as ons hierdie geleentheid gaan gebruik, gaan hy vir ons ontmoet op vlakke in ons lewens, wat ons nie gedink het moontlik is nie. En die woord vanavond gaan oor vergifnis. En ek weet, is een moeilike topic, want vergifnis is een baie moeilike ding. Ek het jare terug, het een vriendin, en ek het ons ook een groot saal gehad, in Leidenburg juist, en som met Kobus hulle, en sy vrou Almisa het eendag vir my gesê, of sy het die woord gebring, en sy het gesê, vergifnis is een proces, en ek het actually met al gestry, maar dit is jare terug, dit is 2009, en ek het met al gestry, gesê nie, jy moet vergewe en is klaar, en ek het besef later, wat sy bedoel het met proces, in die sin van, ja, jy vergewe nou, maar oor een dag of twee gebeur alweer iets, en iets trigger iets, en jy herinner raak, en jy raak van vooraf kwaad, en dan moet jy weer vergewe, en weer vergewe. So dit is regtig 'n proses, maar dis iets wat alleen kan gebeur deur die genade van die Here, maar ek dink nie ek en jy as kinders van God besef die belangrikheid van vergifnis nie. En ek het 'n paar goedjies soos wat ek by die Here gesit het, wat ek wil uithaal en graag met julle wil deel vanaand, maar daar's 'n baie dieper ding in hierdie vergifnis vanaand. Onthou julle, die Here is nou al 'n hele rukkie besig met ons, met baie diep goed en baie awesome goed, en die Here is besig om awesome goed vir ons oop te breek. En ek voel, ons volgende vlak, want toe die Here ons wil beweeg, moet ons voorbij hierdie vergifnis ding kom, sodat die Here se volheid meer kan begin manifesteer in my en jou lewe. Maar, as ons gaan kyk na die woord, daar's twee type vergifnis. Daar's 'n vergifnis wat God bring, waar hy Jesus aan die kruis gesterf het, en ek en jy vergewe is van ons sonde skuld, en die Here ons skoon gewas het. En dan is daar die vergifnis waar ek en jy 'n persoon of persone moet vergewe, wat ons te nagekom het of iets teen ons gedoen het, en wat ons teen iemand het. En as ons gaan kyk daarna, al twee is eintlik uit God uit. Want as jy mooi dink, ek en jy kan nie vergewe as God nie vir ons die vermoë gee nie. Want dit is nie in ons as mense se vermoë om te kan vergewe. Al wil ons hoe graag, jy voel jy vergewe nou, maar 10 minute later wil jy weer die ou met die kar plat ry. Type ding, so, dit is die probleem, maar die oomblik wat ons God die geleentheid gee om ons harte te werk, en daai situasie in ons harte kom omdraai, dan kan ons kom in vergifnis. En wat is Vader se hart met vergifnis? Sy hart absoluut is net om jou vry te maak. Die probleem wat ons het met vergifnis, en wat ons die punt mis partymaal, is, ons dink vergifnis gaan oor die ander persoon. Ek en Freddy het nou beklei, so vergifnis gaan nou vir my oor Freddy, waar ek nooit besef vergifnis gaan eintlik oor my. Want Vader se hart en vergifnis is om my vry te maak. Vader se hart en vergifnis is sodat ek weer kan begin vrede in my hart kry. Ek weet nie hoeveel van julle, as jy regtig nou te nagekom is en jy sit in hierdie situasie, jy het geen vrede nie. Want hierdie ding kom die hele tyd by jou op, dit broei die hele tyd in jou kop. Dis hierdie ding wat oor en oor en oor en oor in jou kop maal. En dit beïnvloed elke aspek van jou lewe. Dit is op een punt wat God se hart vir my en jou vir vergifnis is, dat hy ons kan vergewe. Want dit is wat die woord sê, dit is Vader se hart, dat hy ons kan vergewe. Onthou, ons God is 'n God van sy woord. Hy gaan nie teen sy woord nie, maar hy kan ook nie, want sy woord staan vas.
En as sy woord sê, hy kan nie vergewe as ek en jy nie vergewe nie, beter ons baie vinnig op 'n punt kom wat ons vergewe. En dis om my en jou se harte skoon te maak. Met ander woorde, te verhoed dat my en jou harte verhard. Maar weet jy wat is die risiko wat ons loop? Die oomblik wat ons harte verhard, verloor ons ons liefde vir mense. Verloor ons die vermoë om liefde te gee en uit te leef. Want ons sit met 'n verharde hart. En weet julle, elkeen van ons weet, God is liefde. En as ek en jy 'n verharde hart het, en ons nie liefde kan ontvang of eers gee nie, kan ons ook nie vir God ontvang nie. Hoekom? Want God is liefde. En ook Vader se hart in vergifnis is om jou te beskerm teen die vrug van onvergewensgesindheid. En ek het dan nie, dit is baie goed, maar ek het net 'n paar goed uitgelig. En een van die vrugte van onvergewensgesindheid is siekte. Weet julle, ons het 'n groot boete gehad, Freddy en die ander ons het saam met ons gekamp het by Bambi Salom onthou, ou Daru de Wet, eysterman van God. Eers daar ou die woord geken soos ek wens om hom te ken, maar Daru het altyd gesê, dan gaan bid hy vir baie mense, baie ouens wat met kanker gesit het of met ernstige siektes gesit het, het gesit met onvergewensgesindheid. En die oomblik wat hulle vir hulle gaan bid het en hulle vergewe het, het baie van die mense op daai oomblik genees. En dis die amazing ding in die krag van vergifnis. Om jou skoon te maak van bitterheid. Want dis een van die vrugte van ons vergewensgesindheid is bitterheid. Wie van julle was al saam met mense wat voel die wêreld skuld hulle iets en hulle sit so in bitterheid dat dis eintlik nie lekker om by daai mense te wees nie, want hulle maak jou moeg. As hulle so praat en so negatief is en so afpak en so galbraak oor alles, dis regtig nie as lekker om met so iemand se teenwoordigheid te wees nie. Ek het 'n oom gehad wat ek saamheen gewerk het 'n hele paar jaar terug, wat so was, en dit was my baie erg. Jesus, ek het altyd vir Patsy, dan sit ek by hom en ag, mense wil vir hom lief wees, en ek was vir hom lief, en ek het hom gehelp, en dan maak ek vir hom koffie, en ons sit saam, maar dit was vir my moeilik. Jesus, as ek daar wegstap, dan is ek gedreineer, want alles is negatief, en alles is bitter, en deur die genade van die Here weet ek, hy het deurgebreek, en hy so rukkie terug in sy huis toe, en dis my mooi, want ek weet waar is hy. Maar dit was altyd vir my baie dreinerend om tyd saam met hom te spandeer, omdat hy so vasgesit het in bitterheid. En dis moeilik baie keer om met so 'n persoon te praat of te werk, want die oomblik wat jy dit sê, is hulle baie aanvallend. En dis iets wat 'n ou moet te wag te wees, maar dis maar net omdat 'n seer raak gevat is. En die oomblik wat hulle aanvallend raak, het jy ook eintlik indirek die geleentheid om met hulle te kan werk. Die ander vrug is haat en woede. Het jy al gesien mense wat sit met onvergewensgesindheid, en ek praat nou van ons ook, as ek sit met onvergewens, dan raak ek kwaad, ek is geïrriteerd, ek het hierdie woede wat die heeltyd in my wil opkom, dit freaking borrel net op die heeltyd. Ek raak kwaad en ek verstaan nie hoekom ek so reageer nie. Ek verstaan nie hoekom ek so trigger die heeltyd. Want ek sit met onvergewensgesindheid. Daar's 'n ding in my lewe wat ek nie uitgesorteer het nie. Het sy dit van kindertyd afkom? Het sy dit 'n pa, ma of 'n wie ook al? Dis goed wat nie uitgesorteer is nie. Dis 'n wortel en 'n anker in jou lewe wat vir jou houe gee tot die dag wat jy grys is. As jy nie deur daai gaan werk nie, as jy nie gaan staan in vergifnis nie. Ek het al baie gehoor dan praat mense dan vertel hulle wat hulle pa's of hulle ma's of whatever hulle gaan doen het en dan breek my hart vir dit. My hart breek as ek dit hoor. En ek het dis nie dat hy ongevoelig is vir dit nie. Maar weet jy wat, mens moet oor dit kom. En ek sê dit met baie liefde en ek sê dit met baie versigtig en ek sê dit regtig met, ek moet wil wees hê met baie liefde, want ek weet baie mense is deur verskriklik baie. Maar is ou regtig bereid dat dit wat met jou daai tyd gebeur het, dat dit nou nog 'n invloed in jou lewe het en jou toekoms steel en al die ander dinge by jou kom steel? Jy sit en jy verval naderhand in depressie, want die omstandighede raak vir jou so groot, jy voel so te nagekom, dat jy naderhand depressief begin raak. Jy kom op 'n punt wat jy voel, is alles die moeite werd, almal kom my te na. En dis die vyand se volgende ding, want hoekom? Depressie lei tot dood. En dis die vyand se ultimate goal is om my en jou dood te maak. Hoekom? Want hy weet, die Here het my en jou geroep vir 'n baie spesifieke rede. En as hy ons kan doodmaak, dan het hy ons gewen. Weer eens, dit gaan oor liefdeloosheid, ek en jy kan nie God verteenwoordig of hom ontvang as ek en jy liefdeloos raak nie. As ons negatief kwaad en ja, sonder liefde of sonder medelee of sonder al hierdie dinge, al hierdie emosionele mooi dinge is, wat eintlik God se karakter uitbeeld, as ons sonder daai liefde is, dan beteken ek en jy in elk geval niks op daai oomblik vir die koninkryk nie.
En dan dit lei op die einde van dag tot geestelike dood. Want as ek en jy sukkel om te vergewe, as ons hierdie wrok en kwaad en woede in ons het, dan is ons op 'n punt wat ons regtig eintlik geestelik doodgaan. Want ons is nie op 'n punt wat die Here ons kan gebruik nie. En ons is nie op 'n punt wat ons wil hê die Here moet ons gebruik nie, want ons is so vasgevang, ons is so geanker in hierdie gebede die hele tyd, Here help my, Here sort hierdie persoon uit, Here sort hierdie ding uit, Here sort hierdie goed uit, dat ons nie op 'n punt is waar die Here eintlik met ons kan praat en ons eers sy stem kan hoor nie, maar ek dink dis meer as kan hoor nie, wat ons sy stem wil hoor nie. Want sodra ons sy stem in 'n saak hoor, is dit nie altyd waar ons wil gaan nie en as ons deur baie goed gaan en ons sê Here help ons en die Here sê Peer vergewe en ek sê nee Here maar ek wil nie nou nie. Verstaan jy hoe gaan ons vorentoe van daai punt af? En die groot rede is vir onvergewensgesindheid is jy sit met hierdie verskriklike seer en oordat iemand jou te na gekom het of iets met jou gebeur het of iemand iets aan jou gedoen het, het jy in daai oomblik so magteloos gevoel want jy het nie beheer oor alles nie en die oomblik wat goed gebeur wat buite my en jou beheer is, dan voel jy magteloos. En ons as mense, dis vir ons soos hierdie reddelit, hierdie rooi lig wat afgaan, ons mag nie magteloos voel nie, want ons wil altyd in beheer wees, want dan voel jy, die lewe al is dit hoe rof om jou, of dit tolerable is, dat jy dit nog kan tolerate, dat jy nog kan deurkom. Maar die oomblik wat sulke goed gebeur, en jy voel so bitter magteloos, dan het jy al hierdie goed wat in jou opkom, en dan wil jy nie vergewe nie, want jy voel die oomblik wat ek vergewe, verloor ek. En die magteloosheid, die ding met die magteloosheid wat dit ook omsit in, magteloosheid sit gewoonlik om in woede. Want 'n aksie het altyd 'n reaksie en as jy magteloos voel, dan kom dit en dit sit om in woede. En dan het jy die woede uitbarstings, nê? En weet jy hoekom het jy dit? Want dan voel jy beter. Dan voel jy meer in beheer. Verstaan jy? Dan voel jy die persoon wat jy te na gekom het, is jy eerder hard en lelik en snaaks mee, want dan voel jy ten minste beheer, maar jy het tog steeds hierdie ding wat jy eintlik oor hulle kan hou, wat vir jou dan beter laat voel oor hierdie hele situasie, en dan, soos wat ek sê, dit voel of jy verloor, dit voel so swakheid of oorgawe, as jy sê, weet jy wat, ek moet vergewe, so in die wêreldse oog wil jy nie vergewe nie, hoekom, want jy wil nie swak wees nie, jy wil nie vir mense wys, jy is vulnerable nie, jy wil nie verloor nie, kom ek stel het eerder so, want jy voel die oomblik wat ek sê, yes, Freddy, ek vergewe jou, dan verloor ek. En dis eintlik als behalwe, jy wen, maar oordat ons hierdie verkeerde oog en gesindheid na situasie kyk, voel dit vir ons soos verloor. As ons gaan kyk na die woord vergeef, as ons die eerste stukkie kyk wat vir gaan, vir my staan het vir vermoë. En die vermoë staan vir, dis nie in my en jou vermoë om te kan vergewe nie. Maar deur God kan ek en jy vergewe. Want tot deur hom is ek en jy tot alles in staat. En die laaste deel wat sê, wat geef voor staan, geef is eintlik 'n Duitse woord, wat in Afrikaans staan vir gee. En jy moet gee wat jy aan die kruis ontvang het van Christus af. En as ons daarna moet gaan kyk, as ek moet stil raak, soos wat die Here my, wat Petrus stil gemaak het, en gesê het, maar my seun, wat het ek jou nie al alles in jou lewe vergewe nie? Wat het ek nie al in jou lewe moes vergewe nie? Dan besef ek, Here, Jesus, die mense het my baie te na gekom en ons sit in 'n baie moeilike situasie op die oomblik. Maar is Here, as ek nie kan vergewe nie of eerder Here, wie's ek om nie te vergewe nie? Want hoeveel het U my nie te vergewe nie? En weet julle, die Here het regtig elkeen van ons al soveel vergewe en hy het nooit 'n voorwaarde voor dit geplaas nie. En dis wat dit moeilik maak vir my en jou om nie te kan vergewe nie. Want die oomblik wat ek en jy besef wat die Here ons vergewe het, dan moet dit eintlik vir ons motiveer om so vinnig as moontlik te vergewe. Want hoe vinniger ek en jy kan vergewe, hoe vinniger kan die Here deurbreek in ons lewens en hoe vinniger kan die Here my en jou vergewe en kan ek en jy loskom voor woede en al die ander gemors intree. In Kolossense 2 vers 13 tot 14 en Hebreërs 10, 12, 14, 17, 18, alles gaan absoluut net oor waar Jesus vir my en jou in die kruis gesterf het en ons vergewe het. En vergewe het van alle aanklagte. En onthou, ons het 'n vyand wat ons wil aankla in elke oomblik en ons die hele tyd hierdie versoekings oor ons pad bring en in elke oomblik wat hy ons wil aankla, dan sit ons in 'n situasie wat ons in hierdie hofsaal is soos wat die Here my een keer gewys het en elke keer wat die vyand sy mond wil oopmaak, dan val die Here om die rede, dan sê hy ek het daarvoor gesterf en ek het daarvoor ook gesterf en dan sê die Here maar ek het daarvoor ook gesterf. Die verskil is
kan die Here dit aanhou doen, die oomblik wat ek en jy ophou vergewe. Want die woord sê, as ek en jy nie bereid is om te vergewe nie, kan die Here ons nie vergewe nie. Kan ons advokaat, wat Jesus is, ons dan verdedig? Dit is die groot vraag in vergifnis. En Filippense 4 vers 13, precies dit, ons is tot alles in staat deur Christus, wat ons die krag gee. Nie ek en jy nie, Christus, want ek en jy weet, ons kan dit nie doen. Alles begin en eindig by die Here. Weet julle, ek en jy is 'n kanaal van God se liefde, né? Nee? En ek het 'n prentjie gesien van 'n soos 'n wat noem jy dit, 'n kraan, né? Nee? 'n waterkraan, 'n buitekraan. En as ek en jy 'n kanaal is van God se liefde en ons sit met onvergewensgesindheid, dan is ons die blok in daai pyp wat maak dat God se liefde en sy hart en sy karakter nie kan deurvloei nie. Daar kom dalk 'n druppeltjie of twee uit. Maar daai strome lewende water wat die woord van praat, kan nie uit ons uitvloei nie. Hoekom? Want ons het 'n blokkade en daai blokkade is niks anders as ons vergewensgesindheid. En wil ek en jy regtig 'n blok wees vir Heilige Gees om in ons lewens te werk? As ons dan kyk om op te som, die voordele van vergifnis is, ek en jy kom los van woede, van seer, van frustrasie. Wie wil nie loskom van dit? Ons gesondheid verbeter. Elke een van ons wil graag meer gesond wees. Ons is gelukkiger. Spreuke 14:13 sê dit. 8:30 sê dit. Ons gedagtes en ons koppie raas minder. En as ek dit sê, ons is deur 'n baie moeilike ding en die moeilikste deel partymal is om iemand te vergewe wat nie wil bely of sê hulle is verkeerd nie. Om iemand te vergewe wat jou op soveel verskriklike vlakke te nakom jou sleg praat of sleg maak of hoe ook al, en net nie ooit op 'n punt kom wat hulle om vergifnis vra daarvoor, nooit op 'n punt kom wat hulle jammer sien, dan raak dit moeilik. Maar weet julle, die probleem wat hy mee sit is ek bereid, en dit is wat gebeur, jy het hierdie stoei in jou kop, jy het hierdie worsteling, wat jy hierdie scenario's, wat jy oor en oor en oor in jou kop speel. En op die einde van die dag, die woord sê, as a man thinketh, so is he in this world. So dit wat jy in jou gedagtegange toelaat, gaan begin manifesteer in jou lewe. So jy is heeltyd met die negatiewe goed wat jy toelaat, jy is heeltyd kwaad, jy is heeltyd opgewek, jy is heeltyd opgebou, jy haal dit op almal om jou uit, en alles net, voordat jy sukkel om iemand te vergewe wat 9 uit 10 keer van die tyd nie eens berou het oor wat hulle gedoen het nie, en in elk geval nie eens bewus is van die regtige effek en impak wat dit op jou lewe het. Is ons regtig bereid om dit te doen? Is ons regtig bereid om dit toe te laat? En dan as ons gaan kyk in die Grieks, as ons gaan kyk na die woord vergifnis, soos wat in die Bybel vertaal is, sê dit eintlik, dit staan vir om te laat vaar. En is dit nie wat ek en jy moet doen nie? Hoekom wil ons die stryd by hulle ophou? Hoekom wil ons nie net gaan en sê, weet jy wat, Here, ja, hulle het my te na gekom, maar ek kies om eerder te laat vaar. As ons gaan kyk, Jesus leer ons in Lukas 11, is hy onse vader, maar dit sê, Here, ek vergewe hulle, hulle is ons soos hulle teenoor my gesondig. Ek vergewe hulle oortredinge, soos hulle teenoor my oortree het. Maar daar is die belangrike ding, ek vergewe hulle soos wat hulle teenoor my gedoen het. Verstaan jy? Ek en jy moet vergewe. Kolossense 3 vers 13 wil ek vir julle lees, dis 'n baie besonderse mooi stukkie, wat sê, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar vergewe. Efesiërs 4 vers 32 sê, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus Jesus vergewe het. Weereens, alles kom op, as Jesus ons voorbeeld was, hoe kan ons nie wil vergewe nie? Hoe kan ons nie wil vergewe nie? As ons dan kyk, Matteus 18, 21 tot 35, is die stukkie waar Petrus na die Here toe kom en sê, Here, as my broer iets teen my gedoen het, moet ek hom 7 maal vergewe. En Jesus sê, nee, 70 maal 7. En dan gaan dit aan, dan vertel Jesus die gelykenis van die koning wat saam met sy mede-amptenare gesit het om die boeke te doen, en hulle kry die ou wat hom miljoene rande skuld, hulle roep hom en hulle sê, hy gaan hom, sy vrou, sy kinders, allemaal as slawe verkoop. En weet julle, hy kom op 'n punt wat hy huil voor die koning, hy smeek die koning en die koning vergewe hom, en hy skryf al sy goed vry. Ons allemaal ken die story, en hy gaan uit en hy gryp een van sy mede-amptenare en hy verwrig hom, en hy sê vir hom, ek soek nou die geld die skuld, en dis 'n paar rand. En hy gooi op die grond neer en hy smeek hom en hy vra hom asseblief vergewe my, en hy weier en hy
vat hom om te laat toesluit tot hy die geld kan terugbetaal. En die ander mede-amptenare sien het, en hulle gaan vertel het vir die koning. En hy gaan na die koning, en die koning roep hom weer in, en hy sê, wie is jy jou skurk? Na alles wat ek jou vergewe het, wie is jy om daai persoon nie te vergewe nie? En hy sê, ek gaan jou nou oorlaat, om gemartel te word, tot jy elke laaste cent terugbetaal het. Nou, die woord praat van miljoene, so dit is nie net een of twee goed nie, dit is serieus baie. Het die Here daar gesê, ek gaan jou los om gemartel te word, tot jy elke laaste cent terugbetaal het. En dan sê dit aan 35, sê dit, dat die Here dieselfde met ons gaan doen, as ons nie bereid is om te vergewe nie. Met ander woorde, die Here sal ons ook aan die martelaar oorlaat, as ek en jy nie bereid is om te vergewe nie. En weet julle, dit was vir my wat Peer was, a wake-up call. Ek gaan eerlijk wees met julle, want ek stoei met een paar goeders, ek stoei met mense wat my regtig te nakom, en lelik is, en jok, en slegte goed sê, en doen, en dan verstaan ek nie, hoe kan een mens so wees nie. Maar weet jy, solank as wat ek toelaat, dat ek hierdie goed in my hart opbou, en solank as wat ek voel, ek is geregverdig oor hoe ek voel, want jy sê, hoe kan hierdie mense dit doen? So lang het die vijand hou vast oor my leven. So lang sukkel ek en stoei ek met soveel ander aspekte in my leven. Matteus 6 vers 14 tot 15 sê die woord, as julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. En weet julle wat, die vraag wat ek vir elkeen wil vra vanaand, wat die Here vir my ook gevra het, was, Peer, is jy regtig bereid om jou ewigheid prys te gee, om vast te hou aan iets, wat iemand anders aan jou gedoen het, wat ek jou in elk geval reeds, deur genade en liefde die vermoë gegee het, om te kan vergewe. En weet julle, ek wil nou eindelijk emotioneel raak, as ek daarover dink, en dan besef ek, is ek regtig bereid om my ewigheid prys te gee, terwille van kwaad wees vir iemand, terwille van enig iets wat enig iemand anders aan my gedoen het, dan weet jy wat, ek dink nie dis 'n prys wat enig een van ons ooit kan bekostig om te betaal nie. Ek wil nie my ewigheid prys gee vir iemand wat in elk geval niks vir my omgee. Wat in elk geval niks omgee oor dit wat hulle doen of sê nie. Is ek regtig bereid om daai persoon soveel waarde in my lewe te gee, meer as my ewigheid. Want as ek nie kan vergewe nie, kan die Here my nie vergewe nie. So ek bid regtig dat hierdie woord in elkeen van julle se harte sal kom broei, en dat die Here deur sy gees julle die vermoë sal gee om te kan vergewe. Want dit is 'n verskriklike moeilike ding. Ek maak dit nie goedkoop vanaand nie. Daar's mense wat hier sit vanaand en wat opgelok is, wat mense hulle regtig bitter swaar te nagekom het en bitter sleg behandel het en baie erge dinge aan hulle gedoen het. Maar weet jy wat? Deur die genade van die Here en deur die krag van God kan ek en jy vergewe. En dis die enigste manier hoe ons kan deurbreek en op 'n punt kom om te kan vergewe, is deur die genade van die Here. En ek wil hê ons moet vanaand nou saam bid, ons gaan nou saam bid, en die Here vra dat die Here ons die krag sal gee om te kan vergewe. En dan wil ek vanaand vir julle vra, ek wil julle regtig aanmoedig, ek weet is moeilik, en ek weet is seer, maar gaan daar waar jy nie wil gaan nie, en gaan en vergewe daai persoon. En kom ons maak dit 'n punt hierdie week om te vergewe. Hoekom? Sodat die Here ons kan vergewe. Maar nog meer is dit, dat ons weer ons joy kan terugkry, dat ons weer ons vrede in ons harte kan terugkry. Dat hierdie stryd wat in ons koppe is, dat dit net kan stil raak. En dat ek en jy net weer op 'n punt kan kom, wat ons Here se stem sal beter hoor as ons eie, en dat ons regtig weer 'n kanaal kan word van God se liefde. Want dit is so bitter belangrik. So ons gaan nou bid daaroor, en dan wil ek vra, ek gaan bid oor die kamp ook, as julle asseblief saam met ons sal intree vir die kamp. Ons het vrouwekamp 27 tot 29 Augustus, en dan 10 tot 12 September is die mannekamp. Vrede, jy het nie kies in die emoed alwees, anders kom haal ek jou. Maar dan is het mannekamp, so ek sien baie uit daarna, en ja, ek bid dat, of ek wil vra dat julle saam met ons sal bid, ook asseblief tref ons in vir beskerming, en ook dat die Here regtig net daar sal wees, dat hy sal opdag soos wat hy altyd doen.
So asseblief, ek wil vraag, maak ons rus saam met ons toe, asseblief, die aanslag is baie, maar ons God is groter. En dan het ek net drie mense wat gevra het vir COVID so ver, ek weet ons baie, maar soos wat ons altyd sê, as ons bid, tree in, terwyl ek bid, moet nie dat ek alleen bid, nie bid saam, en dra hulle saam met my Here op, en dan wil ek baie spesifiek vanaand bid vir selfmoord ook. Want daar is een selfmoord, Gogga, wat bezig is om huivig te saai, wat regtig die mense wil oortuig, en ons staan teen hom vanaand. Die woord sê, as die vijand teen staan, dan sal hy van ons al wegvloeg. So kom ons sluit die oor, en dan as ons klaar is, en ons is afgesluit, mag die Here julle seën, mag julle die mooiste week hê, mag die liefde van Christus regtig in en om en deur jou, jou huis, en elke aspek van jou leven manifesteer, en mag dit net met julle goed gaan. En mag julle so geanker wees in julle identiteit, dat die vijand sal weet, dat hy nie naby julle kan of mag kom nie, want julle is uitgeroepe, geliefde kinders van die lewende God. So kom ons bid saam, en dan baie seën vir julle, as daar mense is wat die recording wil stuur, dat weet my, dis altyd goed, dan kan ons dit share, en ons kan dit vir nog mense share. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor ons moet vergewe. Dis 'n baie belangrike deel van ons as kinders van die Here se lewens. So kom ons sluit net die oor. Ag Papa God, baie dankie vir die voorreg wat ons gehad het om vanaand saam te kan sit in die woord te kan deel, Here. En dis 'n ernstige woord wat U op my hart geplaas het, Here. En ek weet, U het eerste met my wat Petrus kom praat. En Here, daar is goed wat ons lewens wat ons so baie mal voel, Jesus, maar hierdie mense, Here, of hierdie ouens het dit gesê, of hulle doen dit, of hoe ook al. Maar Vader, niks van dit kan ooit groter wees as U, Here. En ek het, deur Christus, die vermoë, Vader God, om te kan vergewe. Here, en dis moeilik om te vergewe, dis moeilik om mense vry te spreek, dis moeilik om al hierdie goed te doen. Maar my God, as ek dit nie doen nie, kan U my nie vergewe nie. Daarom bid ek vanaand, dat U vir elke een van ons die vermoë en die krag sal gee om te kan vergewe. Here, ons sit vanaand, en daar waar julle is, noem nie name in julle koppe, ga doen dit nog as ons klaar is ook, maar Here, ek kies vanavond om elkeen te vergewe wat my in my lewe al te nagekom het, wat my seer gemaak het, wat my ingedoen het, op watter vlak ook al. Here, ek vergewe hulle onvoorwaardelik, en ek sê dankie Here, dat U my nou losmaak van woede, van agressie, van elke ongoddelike vrug wat ek het, as gevolg van die onvergewensgesindheid wat ek in my hart toegelaat het. En dankie Here, dat U dit losmaak in elkeen van ons lewens, Here, en dat die vreugde, salwing, seën, vrede, en liefde weer in en om en deur ons sal begin manifesteer, Here. Soos wat ons kanale skoon kom, Here, dat ons weer net die liefde kan uitleef. Vader, ek bid ook vanaand vir die kampe, Here, dat die mense sal inkom, dat die ons as gesin sal beskerm, dat die elke bedienaar, elke persoon wat op pad is, sal beskerm, dat die mense sal oprig om te kom, dat wie weer die honger sal skep om te wil kam, Here, en die mense se harte, Vader God, want daar is soveel goed wat gebeur, die vijand bring soveel goed om mense toe reed om nie te kom. Maar Vader, wat kan ooit groter wees as 'n afspraak met U? Mag U elkeen so hart stig en oprig en oproer wil ek amper sê, dat U hulle roep vir die kampe in Jesus naam. Here, dan bid ons vanavond vir Soulet en vir Jodine en vir Zenei, Here, wat nog siek is met COVID. Ons dankie dat die kostbare bloed hulle bedek. Ons dankie dat die gees van die Here met hulle is en by hulle stilstaan. Ons dankie dat die bloed van die lam, Jesus Christus aan die kruis, vir hulle reeds geneesing gebring het. Ons dankie Vader dat die simptome nou stop, Here, dat hulle soos nuwe mense sal voel wanneer hulle opstaan, Vader God, en dat hulle nie verder sal siek wees nie, want Here, groter is U as COVID, groter is U as alles, Here. Roag, ons vra vir U vir daai roag asem, Here. Die asem van die Heilige Gees om net hulle longe te vul, hulle lewens te vul, elke aspek van hulle liggame te vul en dat dit vir hulle tot genesing sal wees in Jesus naam. Dan kom ons ook vanaand saam as gemeente in eenheid voor Christus en ons sê selfmoord, jy is nou magteloos, verklaar ons jou in Jesus naam. Kry jou klauwe van die kinders van die Here af. Selfmoord is nie jou opsie nie. Vader God, waar die vijand die depressie en omstandighede die mense wil bring op 'n vlak om hulle eie lewens te neem, Here, kom bestraf ons dit vanaand in Jesus naam. Staan ons teen selfmoord met die goddelike autoriteit wat U ons gegee het, soos ons onderwerp aan Christus en gehoorsaamheid. Ons staan jou teen Satan en jy sal wegvlug van ons. Selfmoord, jy sal gaan nou in Jesus naam. Dankie dat die engel van die Here, 'n laar, om elke kind van die Here trek, Here. Hulle beskerm en hulle weerhou van hierdie aanslag van die gees van die bose in Jesus naam. Amen. Mag die Here julle seën